Hallo, ek is Eddie Goldberg en jy is ingeskakel by AgriScoops, die middelpunt tussen die boer en die verbruiker. Ons gesels vandag verder met Rovensa Next oor aardappelonderhoud. Ons gesels met Carla Husselman. Sy is deel van die tegniese en bemarkingsspan by Rovensa Next Sub-Sahara Afrika. Rovensa Next is 'n multinasionale maatskappy wat biologiese oplossings bied vir produsente wat meer volhoubaar wil boer. Anders as meeste ander maatskappye is biologiese oplossings die fokus van Rovensa Next. Carla, ons het oor die laaste 2 weke gesels oor kalsiumbemesting vir aardappelverbouing. Sal jy asseblief weer vir ons 'n oorsig kan gee? Met graagte. Kalsium is een van die belangrikste voedingselemente wanneer dit kom by aardappelverbouing. Dit speel 'n belangrike rol in selwand en selmembraanintegriteit en dien ook as 'n sekondêre boodskapper om die plant se reaksie op stresfaktore te beheer. Kalsium is nie beweeglik in die plant nie. Dit word deur die wortels opgeneem en beweeg met die transpirasiekanaal na waar dit nodig is. Dit kan nie van die blare af na die knolle of ander plantdele beweeg nie. Dus moet kalsiumbemesting direk in die wortelsone toegedien word. Dit is belangrik dat daar genoeg kalsium in die grondoplossing beskikbaar is tydens die knolinisiasie en vullingsfases. Daar is verskeie kalsiumbemestingsstowwe beskikbaar op die mark, soos gips, kalsiumnitraat en kalsiumkloried. Maar hierdie stowwe verskaf ook ander ongewenste ione in die wortelsone. Rovensa Next beveel die gebruik van Mainstay kalsium aan, wat 'n vloeibare en hoogs gekonsentreerde bron van kalsium is. Dit bevat geen addisionele stikstof of kloried nie en die kalsiumkatione is beskerm deur gepatenteerde microencapsulation tegnologie. Hierdie tegnologie verhoed dat die kalsium aan grondpartikels en ander elemente in die grond bind. Dus is dit 'n hoogs effektiewe bron van kalsium wat onmiddellik vir die plant beskikbaar is om op te neem. Het Rovensa Next al enige proewe gedoen met Mainstay kalsium op aardappels? Ons het proewe gedoen in die Christiana area van Noordwes op Mondial aardappels. Ons het 'n program gevolg wat versterk is met Mainstay kalsium en die eindresultaat was 'n opbrengsverhoging van 3 ton per hektaar meer as die produsent se standaardprogram. Dit was gelykstaande aan 'n toename in inkomste van ongeveer R27 000 per hektaar vir die produsent. Waar kan produsente meer inligting verkry oor Rovensa Next en jul produkte? Hulle kan gaan na ons webtuiste by www.rovensanext.co.za. Ons is ook aktief op sosiale media. Hulle kan gerus ons Facebook en LinkedIn blaaie dophou. En dit was Carla Husselman. Sy is deel van die tegniese en bemarkingsspan by Rovensa Next Sub-Sahara Afrika. Dankie dat jy vandag by ons ingeskakel het.